Sê ons is nog steeds hier so in Edenburg. Hulle maak reg vir die veiling. Ek praat gou met Zirkie. Baie betrokke is met die ouens van Werbeck. Kom ons hoor wat sê hy. Zirkie, hoe gaan dit? Ja, nee, gaan nie klag, dis jy man. Ja, lekker man, lekker dankie. Lekker warm dag vandag. Yes man, ek sal vir jou sê dis rof, nê? Ja, nee, ek het ongelukkig die tyd van die jaar, dis maar hoe die natuur is. Ons almal nog hoop vir reën, maar ongelukkig is daar nog nie reën nie. Ons het so vandag 'n bietjie gesels oor gewone skaapgesondheid die tyd van die jaar. Almal dink oor 'n droog is en warm is, daar's nie parasiete nie. Die laaste week, 2 weke baie ons het kla oor haarwurm probleme. So ons gaan sommer so 'n bietjie gesels. Wat maak jy nou die tyd van die jaar voor jy met vakansie gaan? As jy nou vandag kyk die skape, lyk in 'n goeie kondisie en lyk goed. Met 'n droogte soos nou wat ons buite het, het jy min parasiete nodig vir baie skade. So of wat ons nou maar maak as jy kyk maar hier en daar is wat kla oor kwakkele, kla haarwurm besmetting. Eiertellings het ons gevat wat hoog is. So ons begin heel eers met 'n Prodos rooi poeier wat 'n kontakmiddel is. Maak dit mooi skoon daai skaap en help dat die bloed net herstel, dat hy goeie bloedproteïene het en dan doen jy 'n dosering aan na met 'n nawerking. Hoekom 'n ding met nawerking nou? Almal gaan om weg met vakansie, baie van die werkers gaan met verlof. So jy wil nie nou, as jy nou werk, wil jy eers weer in Januarie maand skaap werk. En as dit so warm is, wil jy ook nie elke dag met skaap en karring nie. Dan vat jy ding met nawerking. Heidaglik die jaar wat ek die tyd van die jaar insit vir die ouens is Prodos Orange. Hy werk vir 5 weke nawerking op haarwurm wat jy het wat hy help daarso. Hy is 'n goeie werk. Jy kan op lammers, ooe, ramme oral gebruik. Is een ding wat jy koop vir alles, jy maak skoon en jy kry klaar. Hy doen haarwurm, ronnewurms, neuswurm, lewervlak. Die tyd van die jaar ook met bietjie met die neuswurm wat jy sukkel is vliee wat maar die probleem is met neuswurm. Wat jy skoon maak, dan weet jy jy maak nou alles skoon tot en met na Kersfees. So jy dous hom nê. Dis 'n doseermiddel wat jy doseer. Dis 2 maal op 10 kg wat jy doseer op jou skaap. Okay, dan moet die manne hierso Februarie amper te sien met dit nê. Jy gaan so in middel Januarie gaan jy begin werk. Die meeste ons hou daarvan as jy terugkom, begin Januarie om weer skaap in die kraal te hê, dan begin hulle maar weer skaap werk. So hy gaan jou daai tydperk van nou tot en met Januarie wat jy weer skaap werk, gaan jy hou. Ja, en ons gaan nou en dan gaan dan 'n paar dinge ook verander. Ons kan goeie reën kry, ons kan nog steeds droog hê, ons weet nie. Ja, niemand weet wat vorentoe lê nie. Ons hoop nou maar vir reën en as jy dalk om reën kry terwyl jy by die see is, weet jy jou skape is gesort, hulle is reg, hulle kan net aangaan. En dan sit ons saam met dit is dit ou jy sê borsluis tyd op nou, nê? Ja, die ouens moet maar 'n bietjie kyk vir die borsluise. Vir al die bontpote en rooi pote, dit raak 'n probleem. Dis 'n ding wat geassosieer word met hitte. Warmer dit is, hoe meer probleme kry jy. Wat jy kan maak vir skaap en borsluise, jy kan hom sommer in 'n Amipor vat. Jy kan hom in hierdie spuitbotteltjie sit, 'n liter bottel of 'n kwas vat. Die skaap net reg op sit, smeer hom onder die oksels, onder en bo in die oksels of jy kan die kwas vat en smeer. En dan kan jy net die stert optel. Onder die stertwortel kan jy ook net daar smeer. Maar die borsluise dood te maak, want daai borsluise onder die stert is gewoonlik die wat ontbyt bloederigheid maak en dis waar jou brommer kom lê, eiers kom lê en dis waar jy gewoonlik brommer aanvalle kry. So as jy daai kok kan saam met jou dosering kan doen, dan weet jy om die behandel die borsluise saam met die dosering en dan sal jy eentjie kan gaan. En as jy skaap een keer in die kraal is, soos jy sê in hierdie hitte wil jy nie te veel met hulle karring nie. Nee, dan doen jy sommer alles want 'n borsluis is 'n probleem ook nou en dan doen jy sommer alles klaar en weet jy kan lekker gaan Kersfees. Sirkie, thanks man. Sterkte. Lekker dag.